Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oor Denkingtyd saam. En ons is besig in die boek Spreuke om te kyk na die wysheid van Salomo wat hy ons kan leer oor die lewe. Spreuke 6 vers 10, baie interessant. Hy sê: "Nog 'n bietjie verder slaap, nog 'n bietjie lê en sluimer. Nog 'n bietjie hande gevou lê om uit te rus. Skielik oorval die armoede jou soos 'n struikrower. 'n Tekort aan kos oorrompel jou soos 'n gewapende dief." Ons ken hierdie versie en ons weet is waar, maar ons dink altyd is waar vir ander, nie vir my nie, nê. Ek is nie so lui nie of ag ek doen genoeg dat my baas my nie sal fire nie of wat ook al. En ons leef so op die grens van nie te erg, nie te veel nie. 'N week of wat terug praat ek met 'n man. Hy het 'n redelike groot besigheid en hy wil mense help en hy stuur een van sy trokke na een van ons plakkerskampe, wit plakkerskampe toe en hy sê mense kan kom en hulle kry dagloon, hy vervoer hulle, hulle kry middagete en hy gaan hulle op en af ry om elke dag so te gebruik. En hy het net een keer 'n groep gehad en hy het dit vir 'n maand en 'n half gedoen en hy sê elke dag is daar ander mense op die trok. Baie min mense het meer as 2 keer op die trok geklim om te kom werk. Hoekom? Want werk is hard. Werk is moeilik. En skielik oorval armoede my. Skielik kry ek swaar. Nou ek sê nie almal wat swaar kry of arm of deur 'n moeilike tyd gaan is lui nie. Maar hierdie skrif sê daar's ook maar 'n rede waarom jy is waar jy is. Daar's ook maar 'n rede waarom jy kry wat jy kry en baie keer moet ons as mens bietjie meer verantwoordelikheid vat. Ons moet verantwoordelikheid vat vir hoe ons werk. Ons werk in 'n moeilike land, moeilike omstandighede. Baie goed is dalk teen jou, teen my. So kom ons gee hulle nie rede om ons te fire nie. Kom ons gee hulle nie rede om van ons ontslae te raak nie. Kom ons wees die beste werkers, die flikste mense, die betroubaarste, die loyaalste, sodat hulle nie 'n vinger na 'n Christen kan wys nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om getrou te wees. Pligsgetrou, vol dissipline, Here. Vol deursettingsvermoë. Dis tog die vrug van die Gees, Here. Dis die karaktereienskappe van die vroeë kerk van Christene dat hulle was van die beste werkers gewees. Here, help ons om hierdie Christelike getuienis aan te hou versprei, Here. Ons is nie lui nie. Ons kruip nie weg nie. Ons vat verantwoordelikheid. Dankie daarvoor, Here. En ek bid, Here, vir soveel swaarkere in ons land dat U ons regtig sal help om mense te kan help in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.